Baie welkom, ek is baie bly julle het gekom, ek is baie opgewonde oor ons nuwe reeks paradokse en polariteite. Ons gaan nog drie aanbiedings het hierna, so dit is een kort reeks. Here, baie dankie vir die wonderlike voorreg dat ons so by mekaar mag wees, dankie vir die gees wat ons lei en ek bid dat u vanavond precies dit sal doen. Ek bid dat elkeen van ons hier sal uitstap, anders as wat ons hier ingestap het, dat ons lewens sal verander, omdat ons u ontmoet het. Ek vra dit in u naam, Jesus ons Here. Amen. Nou, ek praat vanavond oor paradokse en polariteite, en waaroor ek vanavond praat is inleidend, en dan gaan ons eindelijk 6 themas, wat ek 2-2 gaan hanteer, gaan ons in die volgende 3 sessies gaan ons deurgaan. En ek wil begin deur net kortliks te sê, wat is 'n paradox en wat is polariteite? En daar gaan julle kan invul. 'N paradox is 'n oënskynlike teenstrydigheid. Met ander woorde, dit is iets wat teenstrydig lyk, maar dit is 'n oënskynlike teenstrydigheid. Daar's baie paradoxe. Skus tog, Daniel. Oënskynlike, die kinders wil weet, wat is oënskynlik? Dis iets wat vir jou lyk asof het so is, maar het is nie regtig so nie. Oënskynlik is die drie eenheid iets wat ons glad nie kan verstaan nie en is heeltemal onsinnig, maar dis net hoe dit vir ons lyk. So, dis iets wat ons nie verstaan nie, oënskynlik is dit so, maar in werklikheid is dit nie so nie. Dankie Daniel en maak weer so as daar iets is wat nie duidelik is nie. 'N paradox is 'n oënskynlike teenstrydigheid. Met ander woorde, dit lyk vir ons asof iets nou regtig baie verkeerd is, maar is eintlik ons wat dit nie kan uitfigure nie en is nie onsinnig nie. Kom ek gebruik 'n voorbeeld, ek het vanmôre in die boodskap ook gebruik en die preek gebruik. As ek 'n plafon het, sê nou maar hierdie plafon en daar's 2 gate in en hier hang 'n tou, en dit is om 'n katrol, wat bo die plafon is, en daar is 'n gat, en daar is 'n tou, wat aan die ander kant uitgaan, en ek het in my lewe nog nooit gehoor, of ek het geen idee, katrol is nie 'n konsep wat 'n mens verstaan nie. Daar gaan dit vir jou 'n vreselike die mekaar ding wees, dit gaan vir jou 'n paradox wees, dat as jy die tou in hierdie trek, kan trek, dan beweeg jy op aan die ander kant, en jy gaan nie kan uitwerk hoe werk dit nie. En daar is baie sulke paradokse in ons lewens en in die Here se woord. Kom ek noem net vir julle 1 of 2. Die drie eenheid is seker die grootste paradoks. Hoe kan 3 een wees? En dit is nie 'n onsinnigheid nie. Ek kan ook nie vir jou verklaar hoe dat ek liggaam, siel en gees is nie, maar ek is na God se beeld en gelykenis geskape. Ek is een mens. Julle ontmoet my in die eerste plek liggaamlik, julle sien my. Maar dan hoor jy iets van my, jy verstaan my wil, my denke en my emosie, my siel, vergelyk dit met die Vader, en dan het ek 'n diepste wese waar my identiteit lê, wie ek self is. So ek is 'n wandelende paradoks as jy wil. Nee, ek kan nie vir jou verduidelik waar my liggaam, my siel en my gees by mekaar uitkom. Maar die feit dat ek het nie kan verduidelik nie, maak net dat dit 'n paradoks is. Maar dit is nie regtig 'n teenstrydigheid. En so is daar byvoorbeeld die uitverkiesing in die Bybel, dat God het ons naam van ewigheid af geken, en ons moet glo. Ons gaan 'n bietjie net praat van 'n indikatief en 'n imperatief. Voor die Neil vir my stop, indikatief is wat die Here doen. Dis wat hy gee. Imperatief, julle hoor die Engels daar, it is imperative, is dit wat ek moet doen, in reaksie op wat God vir my gee. Maar hoe kom dit by mekaar uit? Die keuses wat ek maak en dit wat God vir my gegee het. Dis 'n paradoks. Nog een, laaste een. Jesus was 100% mens en 100% God. Hoe bring jy dit by mekaar uit? Dis 'n paradoks. Ons kan dit nie met ons klein koppies uitwerk nie. En daar's baie sulke dinge in die lewe. Polariteite, julle weet mos daar's 5 pole, noord, suid, oos, wes en op, soos ons laas gesien het in die Bybelskool. Polariteite is dinge wat aan hierdie kant is en aan daai kant is. Dis pole
van mekaar. En polariteit dui op twee pole wat in spanning is met mekaar. En hierdie reeks gaan verder aan vooral oor polariteit te gaan, wat ons vooral ook in groepswerk kry, dinge wat in spanning is met mekaar. Maar ek gaan vir jou wys hoe dat daar klomp dinge in ons levens is, wat ook in spanning is met mekaar. En dis die wonder, dis eintlik waar ons leef. Ons leef as gelowiges binnen in dinge wat ons nie verstaan nie, en ons leef as gelowiges binnen in dinge wat ook in spanning is met mekaar. En dis precies waar die Heilige Gees werk. So, paradox is die oënskynlike teenstrydigheid, polariteit, dui op twee pole wat in spanning is met mekaar, en die drie eenheid is seker die grootste paradox. Wat ek nou gaan doen, is vandag is net inleidend. Wat ek vandag gaan doen is, ek gaan een getuienis gee, ek gaan met jou gesels oor my bedieningspad, sodat in my getuienis jy kan sien hoe die Here werk met paradoxe en polariteite. En het gaan nie oor my nie, dit gaan oor jou eie pad van disipelskap, en jy sal ook klomp van hierdie dinge in jou eie lewe erken. So vanavond is een baie meer persoonlike gesprek, en ek gaan met jou gewoon gesels oor hoe my bedieningspad geloop het, as een dominee in die gemeente, en wat die Here vir my gewys het. En uit dit gaan verskeie skrifgedeeltes na vore kom, en gaan daar ook verskeie paradoxe en polariteite na vore kom. Op die prentjie sien julle daar die hoender en die eier, ek het skoon vergeet van hom, maar dis seker die bekendste paradox. Wat was eerste, die hoender of die eier? En ons kan een lang debat hê vanavond hierso oor wat eerste was, die hoender of die eier. En die hoender was die eerste. Nee, ons gaan nie stem daaroor nie. Gaan nie vra hoeveel eiers is daar, hoeveel hoenders is daar nie. My bynaam op die laerskool was hoender. Ek hou niks van hierdie vergelyking. Ok, so, dis nog een van daai paradoxe. Ok, so, ek gaan begin deur net iets van my story te vertel, en dit gaan ons bring in die eerste plek by polariteit van opleiding en praktijk, lei tot een gebed om meer liefde. Maar kom ek vertel eers my story. As ek denk oor hoe ek een gelowige geword het, dan gaan my gedagtes ver terug na, ek denk het was standaard 1, ek kan dit nou nie vir een feit onthou nie, en ek onthou dat my ma in my kamer ingekom het en sy het vir my gevra, Jakob, lees jy nog jou Bybel en bid jy nog? En ek onthou baie goed, dit is vir my soos gister, dat sy nie gewag het vir 'n antwoord nie, sy het net omgedraai en uit die kamer uitgeloop. En toe besef ek, ek ken die Here nie. Ergens het die Gees deur daai vraag van my ma vir my tot bekering gebring. En ek het besef, maar ek moet met hom begin praat en ek moet my Bybel lees. En so is daar in ons lewe een ouer wat kom en wat een inspraak in ons leven gee en dit het een invloed, die Here gebruik iemand in iets om ons tot bekering te bring. Een volgende moment wat vir my belangrik was, wat bediening aan betref was in standaard 9, ek sal het nooit vergeet nie, het was op ons plaas gewees, en ek het in party gebede voel mens moes na by die Here, en hierdie gebed het ek die grootheid van die Here gevoel. En ek het baie duidelik ervaar, ek het nie een stem gehoor nie, maar ek het baie duidelik ervaar dat ek een dominee moet word, dat ek na die bediening toe moet gaan. Maar ek wou nie. Ek wou een vegvlenier word. Weet, party wil brandweermanne word, ander wil vegvleniers word, en toe het ek vir Here gesê, as ek dit nie kan doen nie, dan sal ek bediening toe gaan. Ek het helemaal vergeet van die belofte van my, want ek het nie ingekom as een vlenier nie, ek denk ek so baie swak vlenier gewees in elk geval, en ek het helemaal daarvan vergeet, ek het gaan looswat, gaan regte swat op tikkies, want ek hou van redeneer en stry met die res van die gesin, en dit was vir my wonderlik, ek het hierdie studie so geniet, totdat ek in my tweede jaar, sit ek in die kerk, en dan, wanneer die dominee preek, dan weet ek, maar die Here sê vir my, maar jy het gesê, jy gaan bediening toe, en ek het jou geroep, en so het het aangegaan, tot in die begin van my derde jaar, toe sit ek op my broerse gradeplegtigheid, en julle weet hoe gaan dit by 'n gradeplegtigheid nie, daar is 'n klomp mense en almal klap en later is dit net, jy kan hoor, is net die ouers van hierdie kind wat klap en dit was voor die dae wat mense so enthousiasties gou by gradeplegtighede. So is regtig 'n vervelige affære en daarin dan het ek besef ek moet nou 'n besluit neem en ek het vir my pa gaan sê ek sal my loostudies klaarmaak, maar ek gaan predikant word en hy het toe vir my gepreek
Hy het daarom later ook na my preke geluister, maar hy was glad nie beïndruk nie. Want hy het vir my gesê, ek gaan swaar kry, en hy was nie helemaal verkeerd nie. Maar in elk geval, ek onthou dit, dat die Here vir my gesê, dit is wat ek moet doen, en ek dink daar is werke wat in ons voorberei is, en ons moet gehoorsaam wees daaraan, en luister wat die Here sê. Toe gaan ek AMI toe. Die wat julle wat die term nie ken nie, daar was verpligte nationale diensplig in daai jare gewees, so jy het nie 'n keuse gehad nie, amper soos die Russe vandag. Hulle moet AMI toe gaan, en so nou beland ek in die militêre polisie, want hulle daai jaar allemaal wat 'n B-juris of 'n B-prok graad en wat nie 'n LAB graad het nie, het hulle militêre polisie toegevat, en dit was die horribelste tyd in my lewe. Ek het voor dit 'n jaar as 'n staatsaanklaer in Johannesburg gewerk en ook in Germiston, en so ek was 'n bietjie ouer as die ouens wat net uit matriek uit weermag toe is, en het was my verskriklik, my vryheid word weggevat, en ek word rondgejaag van die môre tot die aand, en hierdie eenheid was ook nie 'n baie konstruktiewe eenheid. Ek het gelukkig masels gekry toe ons wapenopleiding gedoen het met handgranate, want dat daai dag niemand dood is nie, is 'n absolute wonderwerk. Die militêre polismanne leer om handgranate te gooi. En ek kan vir julle klomp stories vertel, en ek het regtig begin depressief raak. En wat gebeur het is, ek het gevoel ek verloor my geloof. Ek het gevoel, maar ek het ernstige twyfel oor Jesus begin kry in my lewe. En ek sal nooit vergeet nie, daar was 'n tovenaar in daai tyd, sy naam was David Copperfield, en hy kon selfs deur illusie 'n groot Boeing vliegtuig laat verdwyn. En ek het die vraag begin vra, maar is Jesus nie maar net soos David Copperfield nie? Die feit dat hy hierdie wonderlike dinge gedoen het, beteken dit regtig hy is God? En ek het eerlik oor hom getwyfel. En toe onthou ek, iemand het gesê, as jy twyfel, dan moet jy die Johannes Evangelie lees. En P.W. Botha het vir ons baie goed gegee, maar van die beste goed wat hy vir ons gegee het, was so 'n rooi sak Bybelkie wat hy saam met jou gedra het, en ek het die Johannes Evangelie daarin gelees. En toe kom ek by Johannes 14 vers 23, wat sê, hy wat my opdragte het en het nakom, dit is hy wat my lief het, en as iemand my lief het, sal die Vader hom lief hê, en ek sal hom ook lief hê, en ek sal myself aan hom openbaar. Toe sê ek vir die Here, goed, ek twyfel oor wie jy is. Ek het nie gesê jy nie, maar ek bedoel dit respectvol. Ek twyfel oor wie jy is. As jy regtig daar is, ek gaan nou die Here se opdragte, ek gaan die opdragte nakom, en dan gaan ek kyk of jy jouself aan my openbaar. Ons kan nie die Here toets nie, hier was nie iets wat ek aanbeveel nie, en ons kan nie so met die Bybel omgaan nie, maar dis wat ek gedoen het. In elk geval, my bynaam was priester, want almal weet ek gaan teologie swat, so as die ouens vloek, kan vloek priester nie, as die ouens I will, dan I will priester nie. En ek het in alles probeer om die Here se 10 gebooie na te kom, nie omdat ek hierdie goeie ou was nie, maar eintlik die omgekeerde, omdat ek getwyfel het in my geloof, omdat ek ongelowig was selfs. En ek wou kyk of die Here 'n werklikheid is. En ek sal dit nooit vergeet nie. Ek het eendag so gesit en ek het my Red Pack oopgemaak. Vir die wat nie weet nie, 'n Red Pack is die naam vir AMI kos. En ek het dit oopgemaak. Ek dink nie eers ek het gebid nie. En ek het 'n belewenis gehad van 'n magtige figuur wat by my is. Ek kan dit nie vir jou beskryf nie, ek het niks gehoor nie, ek het niks gesien nie, maar ek het geweet, hier is 'n magtige wese by my, en dis Jesus. Ek het geen twyfel daaroor gehad. En toe het ek geweet, sy woord is waar, hy wat my opdragte het en het nakom, dis hy wat my lief het, en as iemand my lief het, sal die Vader hom lief hê, en ek sal hom lief hê, en ek sal myself aan hom openbaar. En ek het in die proses ook agtergekom, dat die Here se woord so wonderlik is, dat die Here se woord lewend en kragtig is. En ek het met groot verwagting, dit het my deurgetrek, deur die mislike tyd in die AMI, die ouens sê baie keer, sê beste 2 jaar wat ek nooit weer wil oor hê nie, ek sal dit nooit sê nie. Maar ek is deur daai 2 jaar. En ek het met groot verwagting teologiese skool toe gegaan, want nou gaan ek hierdie Jesus ontmoet, en ek gaan agterkom, wat beteken dit om hom te verkondig, en groot was my teleurstelling, dat ek baie geleer het van Johannes Calvin, en van wat Luther sê, en van die Heidelbergse katechismus, en van dit en van dat, maar ek is nie doelbewus in 'n verhouding met Jesus gebring.
En dit was niet die focus geweest van die opleiding. Hoe goed die opleiding ook was. Ik heb die Bijbel goed leer ken. Ik heb methodes wat betrouwbaar is geleerd hoe om die skrifstudie te doen. Ik heb Grieks en Hebreeuws het ek al gehad. Ik moest dit voorheen leer. Maar dit was een koude, dorre tijd in mijn leven. En toen denk ik, oké, als die bediening begin, dan gaan het beter gaan. Maar nu kom ik bij Auckland Park, bij Johannesburg Weesgemeente. Cynthia en ek het in een pastorie geblei met een huispak, kan je geloven. Ons het in een woonstel geblei in Braamfontein, in Stenhouse Court. En hier land ik nou in die bediening. En dit is hier waar as die klikker is, hier waar die eerste paradox na vore gekom het, een polariteit van opleiding en praktijk. Toen kom ik achter, maar weet julle, ek het nou goede opleiding gehad, en my punte was nie sleg nie, maar ek verstaan niks van die praktijk nie. Ek was dood bang, as die telefoon lei en iemand is dood, wat gaan ek doen? Wat moet ek vir mense sê, wanneer iemand anders dood is? Ek verstaan niks van die praktijk nie, want ons het nie praktische opleiding regtig gehad nie, ons het een paar weke praktisch by die dominee gedoen, en dit was al. So, ek het die grootste benauwdheid gehad, oor die praktijk, en sonder dat ek het geweet het, was daar twee pole in my leven. Een pool is die van opleiding, en die ander pool is, hoe werk dit in die praktijk? En ons as gelowiges het altyd hierdie twee pole in ons leven ook. Ek weet dinge van die Here, maar hoe gaan ek dit in die praktijk bring? Ek weet nie. En wat ek ook besef het, is dat die enigste praktische vak wat ek gehad het, was kerkreg en kerkorde. En hier in die stad in Johannesburg, guess what, dit werk nie. Dit gee nie vir my een bedieningsmodel, ek weet nie eintlik wat om te doen, strategisch nie. Dit was een baie moeilike tyd in my leven, en toe een dag, dis hoe die Here werk, as mens terugkyk, kan jy die dots connect, kom ek op een gebed af in Filippense 1 vers 9 tot 11, wat jy op die skerm sien, waar Paulus die volgende bid. Hy sê, en dit bid ek, dat julle liefde meer en meer oorvloedig sal word, in kennis en fyn aanvoeling, om die dinge te kan onderskei waar het regtig op aankom, spiekie my eie vertaling, sodat julle rein en vir niemand een aanstoot mag wees nie, tot op die dag van Christus, vervul met die vrug van geregtigheid wat daar is, deur Jesus Christus tot heerlijkheid en lof van God. En iets het vir my gesê, en dit was die Here gewees, wat vir my gesê het, ek moet hierdie gebed bid. Ek het besef, maar my liefde is te min. En ek moet bid, dat ek meer en meer oorvloedige liefde in my leven het. Later het ek gesien, hoekom hierdie gebed so effectief was. Die Here het, wat het hy gedoen? Hy het vir my begin wys, hoe theorie en praktijk by mekaar gekom. Wanneer my liefde meer geword het, het ek meer verstaan van hoe dit in die bediening werk. Hierdie gebed is verhoor, en die Here verhoor hierdie gebed. En later het ek hierdie gebed verder gaan bestudeer, en toe kom ek achter, hoeveel polariteit is daar eintlik in hierdie gebed, tussen theorie en praktijk. Toe kom ek achter, daar is vier woordpare, en ek sal hulle vir jou wys. Die eerste is die van kennis en alle ervaring. Kennis, die Griekse woord epignosis, wat daar gebruik word, is spesifieke kennis, en ervaring, die Griekse woord aesthesis is waar ons woord esthetisch vandaan kom. Dit gaan oor skoonheid en wat mooi is. En hier sien jy twee pole, nie waar nie? Jy sien daar is kennis wat ek moet hee. Kennis kan een baie dooie ding wees, maar hier is spesifieke kennis en selfs ervaringskennis. Maar die ander pool daarvan is dit wat mooi is, dit wat esthetisch is. Dit wat regtig een getuienis is van waarmee die Here bezig is. En is dit niet wonderlik om dit in jou leven te heen? Laat jy vir die Here kan bid, laat my liefde meer en meer word, nie net in spesifieke kennis, soos wat jy vanavond hier opdoen nie, maar ook zodat ek die mooie in die leven kan uitstraal door my pad van discipelskap. Die volgende twee begrippe waar daar gebruik word is, zodat ek nie rein en vir niemand een aanstoot mag wees nie. Die een term is gewoonlik meer statisch en na binnen, en die ander term vat na buiten. Excuse, ek het nou twee oorgeslaan, so om die dinge waar het op aankom te kan onderskei. In die Grieks staan die woord onderskei eerste, die Griekse woord dokimazo, beteken om goeders te toets. Dis weer soos kennis, jy toets dit met jou kop. Dis een woord wat gebruik word van, in die destijdse Grieks-Romeinse wereld, van een student wat
klaar gestudeer het, wat al sy examens eindelijk al geslaag het, hy het net een laaste bevestiging nodig, hy kan sien waar dit op aankom. Maar die woord wat gebruik word, saam met onderskei, is weer een dynamische term, hy is eindelijk een pool van daai een. Die Griekse woord, vergeet van die woorden, ek sê het maar net wat ek het vir myself kan onthou, diaferontes. Diaferontes beteken om in verskillende rigtings te draai, soos iets wat uitspin. Dus die prentjie wat ek in my kop kry oor dit, is die van een satelliet, ek weet nie of hulle so werk nie, maar wat uit een buis uitspin in die ruimte in. En dit is wat ook hier staan. Nie net kry ek kennis nie, maar ek sien die skoonheid raak, dier meer liefde in my leven. En dan toets ek dinge, dit het weer te maken met kennis in my leven, maar dan spin die Here se werk uit, dier die liefde. As jy in een groeigroep is, as jy in bediening is, as jy met jou discipelskap bezig is, dis die type goed wat ons opgewonde behoort te maak. Ek gaan nie net kennis kry nie, maar die skoonheid van my leven gaan naar voren kom. Ek gaan nie net dinge kan onderskei nie, maar dit wat die Here bezig is om te doen, gaan uitspin, en dit is waarvoor ek vanavond ook bid. Zodat jylle rein en vir niemand een aanstoot mag wees nie. Dit is weer een begrip wat eindelijk twee pole is. Die ene is om rein te wees, met andere woorden, jy is onskuldig, want Jesus het vir jou gesterf, maar nou kan niemand ook kom en een aanstoot, een saak teen jou uitmaak nie. Hoe belangrijk is dit nie in die bediening nie, want ons gaan rekenskap gee vir elke, oor elke mens wat op ons pad kom, en elke van ons gaan in elk geval. Maar dat ons rein is, vrygespreek en sonder aanstoot, dat mense nie kan gaan met aanklagte teen ons nie. En die laaste woordpaar het ook hierdie polariteit, tot die heerlijkheid en die lof van God. Die heerlijkheid is bietjie meer een statiese begrip. God se heerlijkheid is daar, maar lof is die reaksie daarop. Dit is om vir God te verheerlik, omdat hy so heerlik is. Weet julle wat gebeur toe ek hierna kyk? Ek sien daar is een sinnetjie tussen hierdie vier begrippe, tussen die eerste drie en die laaste een, wat nie twee woorde het. Dit is belangrijk om dit in die Griekse struktuur raak te sien. En daai sinnetjie het dieselfde sleutel vir my gegee, as wat ek in die Weermag gekry het in 1987. Sodat julle tot op die dag van Christus, vervul sal wees met die vrug van geregtigheid wat daar is deur Jesus Christus. Dis eindelijk wat God vir my wil wys. As jy 'n verhouding met hom het, gaan sy liefde in jou wees, en dan gaan tussen hierdie pole van wat jy weet en wat jy moet toepas, gaan die vrug van wat Jesus bezig is om te doen, gaan na vore kom. Dis een sinnetjie in die Griekse tekst, maar is 'n belangrike een. En ek deel dit met jou, want dit het vir my moed gegee. Ons sit in ons leven hierdie pole van ons weet dinge, maar ons wil dit en moet dit in die praktijk bring. Ons sien goed raak, ons kan het toets, maar hoe gaan God se liefde uitspin? Ek kan rein wees eendag voor die Here, maar wat gaan die getuienis wees van ander oor my leven? Gaan ek tot lof en heerlijkheid van God kan leven? So dit was vir my 'n groot ding, in my leven om hierdie te besef, en ek bid nog hierdie gebed gereeld in my leven, dat my liefde meer en meer oorvloedig sal word, in kennis en fyn aanvoeling, om die dinge te kan onderskei waar het regtig op aankom, en so meer. So ek deel dit met jou, dit was vir my een groot moment in my leven. En as jy in die groeigroep sit, en jy is een groeigroepleier, en jy weet nie om hierdie bediening te doen nie, is jy op een goeie plek. As jy een disipel van Jesus is, en jy weet nie om een disipel te wees nie, of jy is die leier van die seniors, jy weet nie om dit te doen nie, is jy op 'n goeie plek. Begin bid, dat die Here vir jou meer en meer oorvloedige liefde sal gee, en die dinge sal na vore kom. En dit geld vir elkeen van ons in watter konteks ons ook al is. Dit geld vir ons huwelike, dit geld vir hoe ons kinders groot maak, en so meer. So dit was 'n tweede baken langs die pad. Toe kry ek 'n beroep van Johannesburg Wes Gereformeerde Kerk toe, na eindelijk nie een beroep nie, het was een samensmelting na die Bergbron gemeente, en in die Bergbron gemeente gebeur daar iets wat my eindelijk laat vergeet wat die Here alreeds vir my gewys het. Daai ontmoeting met Jesus in die Weermag was baie belangrik vir my gewees. Hierdie sinnetjie, die vrug van geregtigheid van Jesus, gaan toch oor hom, dit was belangrik,
Maar ek weet nie van jou nie, ek vergeet rarig baie van die goed wat die Here vir my leer. Voel jy ook partymal so? Die Here wys vir my iets wonderliks en ek vergeet daarvan. En dan kom ek in situasies en dan onthou ek nie om dit wat ek gehoor het toe te pas en dit wat ek eintlik reeds weet toe te pas. Nou dit het met my gebeur in die Bergbron gemeente. En daar het 'n volgende soeke gekom en 'n volgende twee polariteite na vore gekom. Ek het op daai stadium nie geweet dit is polariteite nie. Wat met my gebeur het was die volgende, daar was lidmate gewees wat was baie oulike mense, geesvervulde mense en hulle het vir my as 'n dominee vasgetrap en vir my gesê ek ken nie die Heilige Gees nie. En ek dink tot 'n groot mate was hulle reg. Hulle het bepaalde ervaring van die Heilige Gees opgedoen wat ek nog nie gehad het nie en dit het 'n baie groot krisis by my gebring. Ek het hierdie polariteite gevoel van ek is 'n gelowige. Ek ken God. Maar ek beleef nie noodwendig die krag van die Heilige Gees nie. En ek het saam met hulle gegaan na gemeentes toe waar hulle sê ek meer van die krag van die Heilige Gees moes leer. En daar het ek baie ongelukkig, dis anders op ander plekke, baie kunsmatige dinge gesien. Ek het gesien hoe dat mense eintlik afgerig word en gedwing word om in tale te praat, hoe die dominee hulle afdruk dat hulle moet omval. En ek het besef hierdie is nie vir my nie. Maar daai stryd binne in my het nog steeds gewoed. Verstaan ek die bonatuurlike en die kragtige werk van God en of is ek met my kop alleen besig? Ken ek Jesus, maar ken ek sy gees ook? En toe bring die Here my by hierdie vers uit in 1 Korintiërs 1 vers 22 tot 24, waar weer twee polariteite is, met dieselfde sinnetjie in die middel, as wat ek gekry het toe ek die gebed om meer en meer oorvloedige liefde begin bid het. Wat staan hier? Kyk na die woorde wat daar vet gedruk is. Die Jode vra wondertekens en die Grieke soek wysheid, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Daar is nie minder nie as drie polariteite in net daai sin. Miskien sien jy hulle ook raak. Daar is Jode wat aan die een kant is, daar is Grieke wat aan die ander kant is, en tussen daai twee polariteite is daar ons, die gelowiges. Daar is twee polariteite wat die werkwoorde aanbetref. Die Jode vra en die Grieke soek. Wel, dit is baie dieselfde, dit is nie regtig 'n polariteit nie, maar dit is 'n polariteit met verkondig. Ons verkondig Christus wat gekruisig is. As jy verkondig, dan vra en soek jy nie. Jy sê iets waarvan jy seker is wat die waarheid is. So hier is 'n polariteit, om soekend te wees aan die een kant en te vra en te verkondig aan die ander kant. En dan is daar die polariteit tussen wysheid aan die een kant en tekens aan die ander kant. Die Jode vra wondertekens en die Grieke soek wysheid, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Waarmee is die Jode besig? Hulle is typies die spiritualiteit wat heeltyd wonderwerke wil sien in hulle lewe. Hulle wil bonatuurlike manifestasies sien. Die Jode kom ons na Jesus toe, Johannes 6 is maar net een voorbeeld, en nou wil hulle daai teken van brood, die vermeerdering van die brood, wil hulle weer sien, en dan wys Jesus dit af, omdat hulle eintlik 'n teken soek. En op 'n ander plek vra hulle ook vir 'n teken, dan sê hy, ek gaan net vir hulle die teken van Jona gee, waar hy na die kruisiging toe en die opstanding verwys, soos Jona 3 dae in die visse maag was, gaan die seun van die mens 3 nagte in die graf, 3 dae in die graf wees. So Jesus wys dit af, dat ons heeltyd eintlik bewyse soek, agter dit is iemand wat soekend is. Ek soek die manifestasie, ek soek die krag in my lewe, anders is daar fout. Dis die een pool. Die ander pool is mense wat nie belangstel in daai krag nie. En dis mense wat net wil studie doen, en wat wil vra, en wat wil filosofeer met die Bybel, en baie slim goed uit die Bybel wil ontdek. Dis soos die Grieke wat wysheid soek. En weet julle wat het ek besef? Ek het besef ek is baie soos die Grieke wat wysheid soek, soos die doppers. Ons is besig met navorsing en eksegese oor dit en oor dat, en ons het lang rapporte oor of die vrou in die ambt mag dien en of sy nie mag dien nie, en of ons bekers en kelkies mag gebruik en klomp ander goed. As ons lang dik studierapporte het, dan voel ons, maar nou het ons ons ding gedoen. En ander kerke weer wil niks studie doen nie, geen belydenis nie, ons wil net die manifestasie en die krag sien
van die gees. Ons is nie soos daai mense wat met dooie letters bezig is. Wat er een van die twee is reg? Nie een van die twee is reg. Wat sê Paulus? Paulus sê, ek soek nie tekens, behalwe die kruis. Ek hou my nie met die diepste filosofiese vraag bezig soos die Grieke wat wysheid soek nie. Maar ek verkondig Christus en hom die gekruisigde. Dieselfde as wat ek ontdek het, die vrug van geregtigheid waar daar is in Christus Jesus, deur oorvloedige liefde. En die Here het vir my in klomp verse in die Bybel gewys, dat dit is die fokus van wat my bediening moet wees. As ek Jesus ken, en ek moes dit geweet het, maar ek het dit vergeet, ek het hom dan ontmoet in die weermag, hy het dan vir my een teken daar gegee, maar ek het dit vergeet. En hy vat my terug soentoe. Word een volgeling van my, en wat sal hy word vir my en vir jou? Die wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Wanneer ons Jesus leer ken, sal ons die krag van God sien manifesteer in ons lewens, sonder dat ons dit noodwendig soek. En hy sal vir ons ook, soos hy met oorvloedige liefde sal maak, sy wysheid gee. En toe het ek besef die kerk behoort te gaan oor meer Jesus. En weet jy, die hyper charismaniacs is my boeties. En hulle gaan, en sissies, hulle gaan vir my dinge leer ook, wat ek nie mooi verstaan nie, want baie van hulle ken Jesus baie goed. En daar is mense wat baie stil is in hulle spiritualiteit, en jy wonder partymal wat gaan aan, en hulle is nooit enthousiasties, so lyk hulle nie, maar hulle het een baie diep verhouding met God. Want Jesus is hulle wysheid. En ek het van die nederigste en mooiste mense ontdek in my lewe, wat nie die opspraak wekkende gelowiges was nie. En ek het baie mooi gelowiges ontdek, wat my baie moed gegee het, wat sulke opspraakwekkende gelowiges was. Maar hier is die sleutel. En miskien voel jy vanavond nie, maar ek is dalk aan die tekenkant, of ek is dalk aan die wysheidkant, jy hoef nie aan een van die twee kante te wees nie. Dis hoe polariteite werk, en ons gaan daarby kom. Jesus is elke keer die antwoord van die polariteite. Dit kom elke keer by mekaar in hom. As jy hom het, het jy sy gees. Want jy het die persoon van die drie eenheid wat sigbaar was, het jy ontmoet. En hy gaan altyd jou na sy gees toevat, en hy gaan vir jou die gedagtes, die denke, die wil, die emosie van die Vader ook bring. So soeke na die Heilige Gees lei tot die grootste ontdekking tussen twee polariteite, en daai ontdekking is Jesus self. Is jy nog by my? Ok. Ek wil net sê, want hierdie gaan ook, wat ons groepe aanbetref, is dit baie belangrik. Dit is so belangrik in die groep, dat ons die fokus reg hê op Jesus. As jy en ek mense by Jesus uitgebring het, maar meer nog, gaan een stap terug, as ons self by Jesus was op 'n aand, het ons 'n geslaagde groeigroep gehad. Dit gaan nie in die eerste plek oor hoe diep ons Bybelstudie was, en of iemand gesond geword het nie. Dit gaan daar oor of ons Jesus ontmoet het, by daai groep. En as jy Jesus nie ontmoet het by groepe nie, dan moet jy iets daaraan doen as jy kan, of jy moet 'n ander groep gaan kry. En as jy in 'n gemeente is waar jy Jesus nie ontdek nie, is daar fout. So, dit was het volgende groot ding wat in my lewe gebeur het. En, ek het 'n goeie vriend, sy naam is Martin Deacon, en Martin Deacon het, Martin is nogal 'n taakgedrewe ou. Kyk, Martin is op 'n mission. En hy het hierdie gereformeerde dominee wat net rustig wil aangaan, gemove en geshake oor die groot opdrag van die Here om disippels te maak. En dit het vir my 'n volgende baie groot sleutel in my lewe geword. Kyk saam met my na die groot opdrag, soos dit in Matteus 28 staan, en kyk 'n bietjie na die woorde wat gemerk is. Die groot opdrag en die polariteite van binne en na buite. Jesus kom nader, dis na sy opstanding, en hy sê, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan na die nasies toe en maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, en ek is met julle al die dae tot die volleinding van die wêreld. Martin het my in kontak gebring met 'n ou met die naam Bruce Wilkinson, waarmee ek julle in kontak gebring het by die Bybelskool, en jylle sal dalk onthou, in een van die aanbiedings het hy ook oor hierdie gedeelte gepraat. En hy het vir my gewys, daar's net een werkwoord in die Griekse teks hier,
En dis 'n imperatief. En dis om disippels te maak. En ek het besef, okay, maar dit is dan baie eenvoudig hoe die bediening eintlik is. Ek moet Jesus ken, volgorde het toe verander, want dit moet begin by Jesus, nie by liefde nie. Anders te val ons weer terug onder die wet. Ek moet Jesus ken. Ek moet sy liefde hê en ek moet disippels maak. En dit het geword meer Jesus, meer liefde, meer disippels. Want dis die kern van die groot opdrag, maak ek disippels. Maar nou ontstaan die vraag by ons, maar wat is 'n disipel? Het jy al 'n disipel gemaak? As ek nou vir jou moet vra, het jy al 'n disipel gemaak? As jy soos ek is, wat nie 'n evangelis is nie, dan weet jy nie eintlik wat om vir mense te sê, dat hulle tot geloof moet kom. As jy met Frank van der Merwe praat, wat 'n evangelis is, wat saam met ons in bediening is, as Frank op 'n vliegtuig sit, van hier af Kaap toe, dan kom die mense om hom tot bekering, en selfs die mense in die stert van die vliegtuig, en ek sal nie verbaas wees as die loods van die vliegtuig, wat 'n ongelowige was, ook tot bekering kom nie. Die ouens wat by my sit, langs my sit in 'n oorseese vlug, sal nie tot bekering kom. Ek weet nie wat om vir hulle te sê nie, ek sê evangelis nie. Maar, ek moet weet hoe om disippels te maak. Maar wat is 'n disipel? Wat moet jy in 'n groeigroep doen, in jou huisgesin doen, as 'n ouer met jou kind? Wanneer maak jy disippels? Wanneer maak jy 'n disipel van jou man of van jou vrou? Dis die vraag. Wel, ons moet eers weet wat 'n disipel is, voor ons 'n disipel kan maak. Kom, ek vertel weer vir julle 'n storie. In my eerste jaar by die teologieskool, ek het reeds vir julle gesê, die studies was toe nou nie so opspraakwekkend as wat ek gedink het nie, maar dalk was het ook nie die professore se skuld nie, want ek was nie regtig akademies ingestel in my eerste jaar nie. Ek het net besef, ek is besig om oud te word, en my grootste taak is nou om 'n vrou te kry. Dis my eerste prioriteit, ek moet 'n vrou kry. So ek het nie baie goed geswat nie. Ek het goed fiets gery, so ek kon loshande met my fiets ry, en nog 'n paar notas kyk voor die eksamen, ek goeie korttermyn geheue, en soos 'n papegaai het ek my werk geleer. Maar jy gaan nie Grieks so deurkom, net so by the way. En ek het al Grieks gehad, maar jy gaan nie die Nuwe Testament se Griekse teks op hierdie manier verstaan nie. Nou beland ek by Prof. Floor in 'n mondelinge eksamen, al die eksamens was mondelings, nie omdat ek gepluk het nie, en by hom, en nou sit hy met sy Griekse Bybel, is vir my so verstommend, hy het net sy Griekse Bybel altyd voor hom, want hy kan het lees soos Afrikaans, en hy sê vir my, hy is by hierdie gedeelte, en hy sê vir my, Jakob, wat is 'n mathetes? Ek sit daar, ek weet nie, en Prof. Floor was 'n fisieke nice prof, hy wou net gehad het, al die studente moes goed doen, hulle moes deurkom ensovoort, so hy het jou regtig probeer help in hierdie eksamens ook. So toe sê hy vir my, Jakob, jy is 'n mathetes. O, ok, prof, ek weet wat 'n mathetes is, dis 'n sondaar. Hy sê, nee, maar ek weet nou, ek het nie geswat vir hierdie eksamen nie. Hy sê, nee, 'n mathetes is 'n student, dis 'n leerling, en dis die woord vir disipel. En ek sal het nooit vergeet tot vandag toe nie. Want dis my taak om van mense te beïnvloed om volgelinge en leerlinge van Jesus te word. Ek kan nie, en ons sal nou die invulspasie kry, moet daaroor worry nie, ek kan nie van iemand 'n gelowige maak. Dis 'n paradoks. Ek weet nie hoe dat, wanneer ek iemand beïnvloed om Jesus te volg, deur my getuienis, deur my lering, hoe dat iemand die wedergeboorte beleef en 'n disipel word van Jesus wat 'n nuwe mens is nie. Dis die Gees se werk. Ek verstaan nie hoe dit werk nie. Dis 'n paradoks. Maar ek kan disipels maak. En almal van ons kan disipels maak. Julle as ouers is besig om disipels van julle kinders te maak elke dag van julle lewe. Jy begin al 'n disipel van jou kind maak wanneer die kind in die baarmoeder is, want die kind hoor en voel die atmosfeer in die huis aan. Luister in die musiek wat daar gespeel word, ensovoort. So moet nie jou kind op underground music voor geboorte laat luister nie. Ek dink jy gaan disippels maak op die manier nie, maar dit is nou net terside. So ons is heeltyd besig om ander mense te beïnvloed. Die manier waarop ek optree, wat uit my uitstraal, beïnvloed ander mense. Ek is altyd besig om of 'n disippel van myself te maak, as ek selfgesentreerd is en ek is van tyd tot tyd selfgesentreerd, ek hoop minder is meer. So ek maak volgelinge van my, of ek maak volgelinge van Jesus. As ons in ons groeigroepe besig is, of as gelowiges besig is, is ek besig om van mense, leerlinge en volgelinge van Jesus te maak.
Dis so belangrijk. En dis die groot opdracht. Die Heer het nie vir ons goed gegee wat onmoontlik is. Maar hy weet ook dat ons het nie in eie krag kan doen nie. Hier is nog een paradox tussen indicatief en imperatief. Indicatief is het wat God gee, imperatief is wat ons moet doen. Ons moet disippels maak, maar hoekom kan ons het maak? Kyk mooi na waar daar staan. Wat begin en eindig die groot opdracht? Jezus kom nader en sê vir hulle, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Stop net daar. As ek disippels wil maak, sê Jezus, jy het nie die mag om dit te doen nie, maar ek het die mag om dit te doen. Druk is van my af. Ek kan disippels maak. En hoe eindig hy sy groot opdracht? En onthou, ek is met julle al die dae tot die volleinding van die wereld. Die Heer is nie sommer maar net by ons vir niks en of dat ons goed kan voel nie. Hierdie opdracht staan, sy teenwoordigheid word beloof vir mense wat disippels maak. En wanneer dit my gesindheid is, ek is by die skool, as ek 'n leerder is, en ek maak disippels vir Jesus, ek beïnvloed mense, deur my voorbeeld in die eerste plek, maar ook deur wat ek sê. En wat sê die Here? Ek gaan saam met jou skool toe, en weet jy wat? Aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Ek sal saam met jou wees, as jy maar disippels van my wil maak. En dit het ek in my lewe beleef. En dat die Here disippels maak op wonderlike manier. My story is nie uniek nie. Hy het van my 'n disipel gemaak deur sy groot genade, en my ma het van my 'n disipel gemaak in Standaard 1, as het Standaard 1 was. En dit is nie so moeilik. Ons kan dit doen. Ons kan dit doen in ons groeigroepe, ons kan dit doen in ons lewe as gelowiges. Jy kan disippels maak. Nie omdat jy weet hoe nie, maar omdat die Here by jou is, omdat hy al die mag het. Hoe maak ons disippels? Daar is drie woorde wat blauw ingekleer is. Jesus sê, gaan na die nasies toe. As ons nie na mense toe gaan nie, as jy nie na jou kind se lewe belangstel nie, jy gaan nie na sy sport toe of na... Jy is nie betrokke by hom nie, gaan jy nie disippels van hom kan maak nie. As jy nie by jou maatjies is en jy gaan na hulle toe nie, gaan jy nie disippels van hulle kan maak nie. So om disippels te maak moet ons gaan. Ons moet mense doop in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Dit is daai moment wanneer die gelowige disippel Jesus in die openbaar bely, omdat hy of sy die wondergawe van die wedergeboorte ontvang het en dit weet. Ek het 'n nuwe mens geword. Ek het saam met Jesus gesterf en saam met hom opgestaan en destyds as 'n Jood in die openbaar gesê het, ek behoort nou aan Jesus, ek is 'n disipel van Jesus, dan is hy vervolg deur sy gesin wanneer hy gedoop word. As hy net gesê het, ek volg hom nou as 'n rabbi, was het nog oké, okay, want mense het verskeie rabbies gevolg, maar as jy jou doop, as jy sê ek sterf saam met hom, ek staan saam met hom op, dan is jy vervolg. Maar kyk wat staan hier, doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Wanneer jy saam met Jesus sterf en saam met hom opstaan, dis die wonder daarvan, dan word jy deel van die wonderlikste fellowship denkbaar. Die fellowship tussen Vader, Seun en Heilige Gees. Jy kom leef en begin leef binne in die fellowship van die drie eenheid. Dis die kostbaarheid daarvan. En jy is nie alleen nie, jy kry broers en susters wat jy nie gehad het nie. Jy kry 'n gemeente, 'n gemeenskap, waarvan jy deel kan wees. En dan leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Dis lering tot uitlewing. So, die groot opdrag het baie te maak met na binne, het baie te maak met na buite. Kom, ek stel dit vir julle voor, en julle die prentjie ook op julle uitdeelstuk. Die rooi is die imperatief, dis wat die Here sê, maak disippels van al die nasies. Met ander woorde, ons moet ook oor die grense gaan. Daar is na binne en daar is na buite. Hoe kan ons disippels maak? Want Jesus is by ons. Hy is met ons en hy het al die mag in die hemel en op die aarde. En hoe gaan ons dan prakties disippels maak? As hy al die mag het, wat gaan gebeur? Waarvoor moet ons kies? Wel, ons moet gaan, ons moet mense doop in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, en ons moet hulle leer om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Nou, Herkie was al baie by wanneer ek hieroor gepraat het, so jy mag nie stem nie, Herkie, maar ek wil vir julle vra, watter een van hierdie drie blou sporte is die belangrikste? As jy moet kies tussen hulle, hulle is natuurlik al drie belangrik, maar watter van hierdie drie sporte is die belangrikste? Wie sê om te gaan? Is die belangrikste,
Om uit te reiken is die belangrijkste. Oké, okay, is die hele paar handen. Hou net so rukkie op wat ek kan sien. Om te gaan is die belangrijkste. Oké. Okay. Wie sê, leer hulle om alles te onderhouden is die belangrijkste. Is minder handen, maar om te gaan is die belangrijkste. Wie sê, doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees is die belangrijkste. Omtrent diezelfde hoeveelheid as wat gesê het, leer hulle. Die laaste is die, julle die regte antwoord gegee wat my aan betref. Wat staan in die middel van die groot opdrag? Doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Hoe sal jy gaan? En hoe sal jy die mag van Jesus en die teenwoordigheid van Jesus beleef, as jy nie saam met hom gesterf het en saam met hom opstaan? As jy gaan, omdat jy moet gaan, is jy met werke bezig en nie met die krachtige levende Jesus bezig. As ek jou leer, maar ek ken nie Jesus nie. En ek sê vir jou, jy moet hierdie dinge toepas in jou leven, maar ek is nie in een verhouding self met Jesus nie. Dan is daar moeilikheid. Dan leer ons soos die fariseers, wat Jesus in Johannes 5, vir hulle sê, julle ondersoek die skrif, omdat julle denk dat julle die ewige lewe daarin kry, maar dit is die skrif wat van my getuig, en toch kom julle nie na my toe, sodat julle gered kan word, sodat julle kan leven. En dis so belangrijk in ons groeigroepe, dis so belangrijk in ons leven as gelowiges, dat onze verhouding, saam met ander gelowiges, met die levende, opgestane Jesus moet hê. Dis die kern daarvan. En dis die refrein as ek terugkyk in my bedieningspad, wat die Here vir my gewys het. Dis wat hy vir my gewys het in standaard 1, hy ken my nie. Dis wat hy wou gehad het, toe hy my geroep het in standaard 9. Dis wat hy vir my gewys het, toe ek in die Weermacht daai laagtepunt bereik het. Dit was die een sinnetjie wat uitgespin het tussen die polariteite van kennis en fyn aanvoeling en wat ook al, die gebed om liefde was die vrug van geregtigheid wat daar is in Jesus Christus. Dis die een wat ek moet verkondig, die Jode vra tekens, die Grieke soek wysheid, maar ons verkondig Christus en hom as die gekruisigde. En dit was my ontdekking. Staan in die middel van die groot opdrag. Is my verhouding met de levende Jesus. Wat my invat in een verhouding met die Vader, wat vir my die kracht van sy gees gee, wat vir my geloofsgemeenskap gee, waar ons broers en sisters is van mekaar. In ons gemeente het ons aanbidding, uitreiking, koinonia en lering, koinonia beteken fellowship, en in ons groepe moet ons dit ook hee. Dan is ons bezig om disciples te maak. Daar is maar net strategie wat ons afgeleid het uit die groot opdrag. So, daar is een paradox van indicatief en imperatief. Sien julle dit in die groot opdrag? Daar die groen blokkies is wat God gee. Maar hoe kom sy mag en dat hy by my is, nou daarby uit dat ek disciples moet maak? Ek kan het nie met my kop uitwerk nie. Dis een paradox. Ek moet maar net gehoorsaam wees, en doen wat hy vir my sê, en kyk wat hy doen. Daar is die paradox van disipel maak, en wedergeboorte, waarvan ek gepraat het. Ek kan nie wedergeboorte bewerkstellig. En dit blyf vir my die wonder, ek kan nie eers kerkbesoek veroorsaak. Ek kan nie. Ek het nie geweet of jy gaan kom vanavond nie. Ek het gehoop, hulle het nou na Bruce Wilkinson gaan luister, gaan hulle na jou toe kom. Ek worry nou al klaag, en hulle volgende week ook kom. Want ek kan niemand dwing om te kom, na Bybelskool toe. Ek wil ook nie dit doen. Ek kan disciples maak, maar ek kan nie wedergeboorte bewerkstellig. Ek kan nie improp in jou harkie en iets download, soos van die cloud af nie. Dis die Here wat sy goed download van die cloud af. Ek kan nie iemand niet maak nie. Ek kan daarvoor bid. Ek kan 'n getuienis gee. Maar is dit nie 'n wonderlike paradox nie? Ek maak disciples. En partymal het ek hierdie klein stukkie invloed op mense se lewens. Maar die Here is met hulle besig met die storie van hulle lewe. En so is hy met jou ook besig met die storie van jou lewe. En dis 'n opwindende ding. Die paradox van disipel maak en wedergeboorte. En om betrokke te wees in die kerk by die pole van binne en na buite. Ek is so bly, 'n klomp van julle het hande opgesteek vir ons moet gaan na die nasies toe. Want 'n kerk wat net
naar binnen werk, sal nie disciples maak nie. Dis kern vir die groot opdrag. Ons moet die Here se wonders uitvat na mense buite ons. Dankie vir jou smile, Henny. Hy stem altyd vergaan. En die pole van lering en lewensverander. En dit het iemand vir my jare terug gesê, en daar selfs 'n stikertjie op die preekstoel daar as ek preek by die ou gebou, wat doen jy aan hierdie mense, is min of meer wat het sê. Meneer, ons wil Jesus sien. Dit staan, is 'n aanhaling uit Johannes 1, het iemand gedink, moet op die preekstoel daar geplak word. Ek sal het nooit aftrek. Want ek moet mense Jesus laat sien. Want ek kan nie wedergeboorte bewerkstellig nie. Maar ek moet so preek dat mense se lewens verander. Moenie mag nie boring wees. Hoop ek is boring vanaand. Want ons lewens moet verander deur wat die Here sê. Ons moet binne in daai middelste sportjie van die groot opdrag kom en dan sal ons gaan. En dan sal ons dit uitleef wat ons leer. Dis die pole waarvan daar sprake is. Wat gaan ons volgende keer kyk? Hierdie is net inleidend. Volgende keer gaan ons kyk na, ek gaan 'n bietjie sukkel om dit daar te lees, maar julle gaan dit nog baie sien, so ek gaan dit hier van my foon af lees, na the learning challenge, wat gaan oor die pole tussen truth and life. Hoe kan ek in my optrede as Christen disciples maak, en die pole vashou van truth and life? Ek haal aan uit 'n boek van Bill Donahue, Walking the Small Group Tightrope, en dit is waar ek hierdie verskillende pole gekry het. So ons gaan praat oor hoe gaan truth and life by mekaar uitkom in die proses van discipleskap en dan gaan ons ook volgende keer kyk na die development challenge. Hoe kan care and teaching by mekaar uitkom? Party groepe care net vir mekaar, hulle bak pannekoek, hulle bid vir mekaar, hulle huil saam met mekaar, maar daar's niemand verstaan iets van die Bybel in daai groep noodwendig nie. Ander groepe, hulle kan vir jou vertel, Romeine 3 vers dit sê dat, maar is 'n koue groep. Hoe kry ons die twee goed by mekaar? Nou gaan ons kyk na the relational challenge. Hoe bring ek friendship en accountability by mekaar? Miskien sukkel jy daarmee, dat jy is vriende met mense, maar hoe roep ek iemand tot verantwoording en hoe maak ek myself accountable? The reconciliation challenge. Hoe het ek te maak met kindness en confrontation? En dan the impact challenge, task and people. En die connection challenge, openness and intimacy. Hoe kan 'n groep oop wees dat mense graag wil aansluit by die groep, maar daar's tog intimiteit in hierdie groep? Dis die dinge wat ons gaan praat. En ek wil onmiddellik sê, ek het soveel uit hierdie boek geleer wat eintlik niks met groepe te maak het. So as jy vanaand hier sit en jy is nie in 'n groeigroepie of jy is nie 'n groeigroepleier nie, hierdie gaan baie goeie praktiese toerusting wees om die groot opdrag in jou lewe uit te voer. Want dit is onderwerpe waarmee ons daagliks te maak het. Hoe bring ek die waarheid in my lewe in die praktyk? Ek het daarvan al reeds getuig. Wat doen ek in konfrontasie met mense byvoorbeeld? En hoe kan daar openheid wees en ook intimiteit wees? Dis dinge wat jou gaan toerus oral waar jy gaan, ook in die werk. En toe ek na hierdie onderwerpe kyk en ek begin hulle twee by mekaar sit, toe sien ek hulle pas op die verskillende aspekte van die groot opdrag. Die onderste twee het te maak met gaan, die middelste twee, the relational challenge en reconciliation challenge, baie te maak met doop hulle, met ons verhouding met Jesus, en dan die lering het te maak met the learning challenge and the development challenge. Dit was nogal vir my 'n goeie ontdekking, en daarom denk ek, het is belangrik om van die inleiding af vir jou te wys hoe dat dit dan by die praktijk uitkom. So ek gaan afsluit vanaand om vir jou hierdie drie stoele te wys. En ek wil vanaand vir jou vra, want dit is my doel. Dit is my doel met die Bybelskool, is nie om die groepe toe te rus nie, is nie om 'n Bybelskool aan te bied nie. Wat is dit wat die Here wil hê ek moet doen vanaand? Hy wil hê ek moet disippels maak. Ek moet 'n disipel maak van jou. Deur my getuienis, deur my voorbeeld, maar vanaand ook deur my teaching. So ek wil vanaand vir jou vra, wat se tipe disipel is jy? Ons kry drie soorte disippels in die Bybel. Ons kry disippels wat nog nie by Jesus uitgekom het. In die sin dat hulle lewe oorgegee het aan hom nie. Jy kan al die jare in die kerk sit
En jy kan sê, ek is 'n gelowige, maar jy het so'n idee van God die Vader en sy soevereiniteit, en daar is soveel paradoxe en polariteite, jy het die goed nie verstaan nie, maar ek, as ek terugkyk na my lewe, dan moet hy daar wees. Maar ek het nog nie vir Jesus gesê, hy is my verlosser en saligmaker en my lewe behoort aan hom nie. Dan sit jy op die breinstoel. Maar jy is klaar hier vanavond om te kom luister. Maar jy begin beweeg na die kruis toe. Na daai punt in jou lewe waar jy sê, wow, ek gee my lewe oor aan hom. Ek gaan sterf en saam met hom opstaan. Ek het hom nou ontmoet. En dan gaan ons in ons lewe van hierdie disipel, wat opgewonde is oor Jesus, en ons leer verder om alles te onderhou wat hy ons beveel het. Hier gaan ons, hier doop ons, hier leer ons verder om alles te onderhou wat hy ons beveel het. En ek wil vanavond vir jou vra op watter een van die drie stoele sit jy. Miskien is allemaal hier mense wat sê, ek glo in Jesus, ek het my lewe aan hom oorgegee, maar het geld nie net vir my saligheid in Hebreë nie. Aspekte van my lewe is baie keer nog hier op hierdie breinstoel. Daar is dinge in my lewe waarmee ek sukkel, en ek bly nie daarmee sukkel, maar ek vat het nie na die kruis toe. Ek sukkel byvoorbeeld, en ons gaan later kursus doen, is die volgende een van Bruce Wilkinson wat ons gaan doen, 70 times 7, as ek dink aan forgiveness, dan sit ek op hierdie breinstoel. Ek is nie regtig daar een volgeling van Jesus nie, ek kry het net nie reg nie, ek moet nog hierby uitkom. Of ek begin vergewe en ek begin die krag daarvan sien, maar wow, ek het nie besef hoeveel mense daar is om te vergewe nie, ek moet nog hier uitkom. So dit mag wees dat die Gees jou vanaand herinner aan 'n aspek van jou lewe. Of dat jy sê, ek sit nog hier en ek het klaar disipel van jou gemaak as ek jou beïnvloed het om hier te kom sit en sê, okay, dis okay om hier te wees, ek wil leer van Jesus. Ek wil meer oor hom hoor, meer van hom uitvind. En hy gaan jou bring hierna toe. So ek wil vir jou vra op watter van hierdie stoele sit jy in jou lewe. In die middel daarvan is daai sinnetjie waarna ek verwys het. In die gebed om meer oorvloedige liefde, in die worsteling tussen moet die kerk charismaties wees of moet hy dogmaties wees. In die hele disipelskapproses, die sentrum daarvan is hierdie sinnetjie. Ons verkondig Christus en hom as die gekruisigd. Kruis staan vir seer kry, vir swaar kry, vir twyfel. Toe ek getwyfel het, in die weermag ver van die Here afgevoel het, was hy baie naby. En hy het my oë vir hom oopgemaak, op 'n manier waarop ek hom nooit sal vergeet nie. En baie keer is dit die donker tye in ons lewe. Juist die tye van die kruis, waar dinge sleg gaan met ons, waar ons die krag van die Here ontdek in ons lewe. So dink in hierdie week, en in die gesprekke wat volg oor ons polariteite, watter van hierdie stoele sit jy in jou lewe? En as die Here in 'n aspek met jou praat, vra vir hom om jy te skuif ook van die breinstoel na die rooi stoel, en van die rooi stoel na die groene, waar jy gaan groei, verder gaan groei. Kom ons bid so. Here, hoewel ek op die middelste stoel sit, is ek nie altyd in balans in my lewe, wanneer daar klomp polariteite is nie. Is ek nie altyd by u die gekruisigde nie. Gebeur daar so baie dinge in my lewe, wat my weer op die breinstoel laat beland, wat ek ver van u af voel. En dankie Here vir die kruis wat juist vir ons is en om die Vader te verheerlik sodat ons lewens kan verander. En ek bid vanavond vir elkeen van ons dat ons U sal volg, Here. Dankie dat ons nie onder druk is om dit te doen nie. Maar dat ons saam met U kan loop soos die disippels saam met U op die strand geloop het en gepraat het en op die pad geloop het en met mekaar gestry het. So ek bid Here dat ons U mag volg. My gebed en my begeerte is dat elkeen van ons die rooi stoel van ons lewens sal weet
Ons is deel van die wonderlikste fellowship. Ons het gesterf en opgestaan saam met U, Jesus. Binnen in die fellowship van Vader, Seun en Heilige Gees. En help ons om met vreugde te leer, Here, al moet ons pijnlijk dinge afsny in ons leven, om disciples te word en te wees wat bereid is om ons kruis op te neem, wat bereid is om te sterf. Dankie vir die kruis, Here. Jesus, U het vir ons geword, die kracht van God en die wysheid van God, deur die teken, die wonderteken van die kruis. Ek bid vir die komende aanbiedings, dankie vir navorsing wat gedoen is, oor polariteite. Help ons, Here, geef ons wysheid, deur dat U in ons midde is, oor hoe om disciples te maak op 'n praktiese manier. Amen. Ek wil vir jou vraag gaan dink in hierdie week, bietjie oor jou eie story, jou eie verhaal, en wat sal jou getuienis aan iemand anders wees, in die groep waarin jy is, in die gesin waar jy is, oor hoe jy Jesus ontmoet het, en wat met jou gebeur het. Ons sien mekaar volgende week.